Hi again, hallo julle, video 10 soos beloof. Ek het solank daai weer eens geskryf. Julle kan die video pause en dan net gou die goedjies skryf wat julle moet doen. Hou asseblief by die datums wat ek op die bladsye skryf en op die werkvelle. Al doen jy dit op 'n ander dag. Al doen jy dit eers Woensdag of wanneer ook al, hou dit by hierdie spesifieke datum, sodat dit beter kan wees om die goed te kontroleer na die tyd wanneer die skool begin het, dat ons kan check of almal se goed gedoen is en of daar darm enige vordering was, né? So, dan kan ons ook vir juffrou Marietjie wys hoe fliks het die graad 4's gewerk. Hier het ek nou 'n stukkie uitgevee, ek het 'n fout gemaak. So dit lyk nou nie, daai stukkie lyk nou nie mooi nie, maar ek wil nie nou 'n bladsy mors nie. Ons het nou hierso 237 maal 15. Vyf maal 7 is 35. So, die 5 gaan daar en die 3 gaan daar bo. My voorstel is, I suggest that if you work with the units and you have numbers to take over to the next number, or the tens or the hundreds or the thousands, whatever, write it on top. And when you need to take numbers over, when you multiply with the tens, write it on, just next to that number, so that you don't get confused. Is it now the number drawn over from the units or from the tens? So that you don't get confused. So please see, and we'll try to help you to get into that routine. So 35. 5 times 3 is 15, plus that 3 is 18. So it is 18 on top, I must also remember. Then 5 times 2 is 10, plus that 1 is 11. So it is 11. There isn't a number to take the 10 actually, which is in this case we call the 10 tens. Okay, plus the next number. So what must you remember? We're now busy with the tens. So you must remember to add the 0. Okay, this is now quite easy. 1 times 7 is 7. 1 times 3 is 3. And 1 times 2 is 2. This is a nice and easy one. 5 plus 0 is 5. 8 plus 7 is 15. 2 plus 3 is 5. And 1 plus 2 is 3. Right, the next one I'm also going to do with you. The others I'm going to write here and you're going to try it on your own. 258 times 26. That 2 is a bit too closely written to the 5. 6 times 8 is 48. 6 maal 8 is 48, so die 8 kom daar en die 4 gaan daar. 6 maal 5 is 30, plus daar die 4, dan is dit 34. So daar het 4 en 30. Onthou om daar bo te skryf. 6 times 2 is 12, plus
The 3 is 15. 15. Then you have the 0 again. Why? Because we're going to start using the tens. 2 times 8 is 16. 2 times 8 is 16. And then you put, when you multiply with the tens, you put it next to that number so that you don't get confused which one you must add up afterwards. 2 times 5 is 10, plus the 1 is 11. 11. 2 times 2 is 4, plus the 1 is 5. So you add it up like that. Now, this is the units, and this is the tens answers. 8 plus 0 is 8. 4 plus 6 is 10. 6, daar is mos 'n 1 in die 5. Moenie vergeet van dit nie. 6 plus 1 is 7 en 1 plus 5 is 6. Daar is jou eerste 2 somme as voorbeeld. Die res gaan ek nou vir julle neerskryf, wat julle eers op julle eie moet probeer doen. En onthou, maak maar 'n fout, want dan wanneer jy die memo sien, dan gaan jy sien, o ja, ek moet dit nou weer doen. Ek het skoon vergeet. So onthou, remember please, be willing to make mistakes so that you can learn better from that. Volgende getalletjie wat ek gaan gebruik is 192 maal 63. Dan 274 maal 42. En dan het jy 2 plekkies nodig daar en die antwoord. So dan gaan ek hier 'n streep trek. Hier is 'n interessante ene. Let bietjie mooi op wanneer jy hier kom. Dit is 'n lelike 0, dit lyk soos 'n 0 waarvan die hoed afwaai. Hier is 'n hint vir julle. Julle sal dit op die memo sien, onthou. 0 maal 9, kan jy vinnig van my sê? 0 maal 9 is 0, né? 0 maal 9 is 0. 0 maal 2 is 0. Kom ons kyk of jy daai sommetjie lekker kan uitwerk. En dan 163 maal 39. Sal ons nou nog 'n stelletjie hier uitkry? Ja, kom ons kan nog 'n stelletjie uitkry. Gaan dit ook bietjie hoër opskryf, wat jy beter kan sien. Die een is daarom nie te moeilik nie. Maak 12. En 465 maal 18. Lekker werk, ek sal die memo as 'n foto stuur. So hierdie is dan nou video 10. Ek hoop ek het kop gehou met die getalle, die nommers van die
video's in die werkvelle. So, video 10, jammer vir daai beweging, lekker werk en geniet dit, weer eens. As jy rustig is, dan is sommer heerlik. Mooi bly, love you all.